Hallo Namibia, ek is coach Edwin Elize. Dankie vir die geleentheid dat julle vir ons geinvited vir hierdie toernooi. Ek is een van die coaches by die SA DREAM HUNTERS. Ons is vier bad coaches en ja, die SA DREAM HUNTERS bestaan uit 8 of 9 different community schools van die Helderberg area, en ons is super excited vir hierdie trip hierdeur. Ek is seker dat ons nuwe bande, vriendskappe gaan bou in hierdie tyd. En nogmaals, weer eens, baie dankie vir die geleentheid, vir die kinders. Die kinders is super excited, die seuns, hulle kan nie wag vir die toernooi nie, vir die wedstryde wat gaan plaasvind nie. Ja, baie dankie.